Hierdie moet bewaar word. Met jy is of my daar aanstuur aan my e-pos toe, ne? Ek sal dit kan doen, ek sal nie die e-pos moet vat. Ja, sir. Goed, Willie. Dink eers die bloed van my hande alles. Nee, jy is een man met bloed op die hande, gaan gerus voort. Ja, hierdie is een replika voorlaar, is nie oorspronklik gemaakt nie. Maar, is een .50 voorlaar. En, dat is een handelsmerk, ek soek het nou. Maar in elk geval, hy skiet met kruid wat jy los ingooi. En afmeet. A rubbing block for making fire, it's a match. Ek gebruik een rubbing vryfblokje vir ander nou match. Verstelbare busie. Stel op 70 grain. En dan gooi ek kruid uit die kruidhoring. Hier is nou een relatief moderne kruidhoring. En tot hy gelijk vol is. Dan word die kruid van vooraf in die voorlaaier gegooi. En met die laai stok vastgestap. Gedwong om die hand te deel. En daarna is nog een kip op baie ene. Zijn levende. Hy het een kip op baie. Hy is gelaai. Ek gaan hom die weer laai. En daarna sit ek die koel in. Hier is een wat genoem een mini, een langwerpige koniese koel. En hier is een bykie vet, en een boor butter, wat ek aan die koel smeer, vir beter smering. En dan stamp ek hom in met die laaistok. Tot heel onder, die laaistok het een merkie, om te wys dat sy gelaai is. Hierso het ek een merk gemaakt. So dat ek nie een tweede lading boe opsit. Hierdie geweer is nou nog gelaai, ek is nou teruggekom met die afval. Ek wou nog vir die kenners vraag, hoe maak een mens om een wapen, om een voorlaaier te ontlaai, moet ons nou maar die skoot afskiet. Haal met die kap af. Want, normaalweg, dankie Gert, dankie Johan, normaalweg, in die jagveld het ons een reel, jy kom nie met een gelaaide geweer in die kamp in. Maar met een voorlaaier is, kan jy hom nie, jy kan nie die patroon uithaal soos met die moderne so gaan gauw dier die modelle met my dier die verskillende geweer is relatief moderne voorlaaier. Hierdie is een Bobbejaan bout, so genoem na die Colt. Is een typische vier steen geweer soos wat die voortrekkers gebruik het. Daar is die pan wat jy die ontbrandingskruid ingooi. Die laaiproces is amper soos die een wat ek jou gewys het. Eers die kruid, dan die koel, het sy met een smeermiddel of met een lap pluisie, en dan wanneer jy reg is om te skiet, gooi jy die pankruid daar in, jy haal hom oor, en jy sit die vonkplaat achter toe, hy hou die pankruid in die pan, dat tot die mate kan hy selfs beskerm wees teen reen, en as die vuurklip voor en toe gaan slaan, hy vonk teen die vuurplaat, die vonk spat af in die pan in, die vuur gaan deur na die lading toe en hy vuur. Is daar lont wat om deurvat na die lading toe? Nee, daar is net een gaaikie wat die pan verbind, ja, met die hooflading. Die voortrekkers het, om vinniger te kan vuur, het hulle daai vonkgat laat groter word. Dan kan jy op die perd sit en laai. En dan kom van die kruid uit die hooflading uit direct na die pan toe. Automaties. Nou, automatiese voorlaai. Dan kan jy net oorhaal en skiet. So dan spaar jy die stap. Maar dan kom daar natuurlijk een heel groot vonk uit door die vonkgat. Ek dink, een linkskit moet ook maar liefers rechts skiet met die type voorlaai. Anders kom my vlam in jou oor. Hier is een Engelse Brown Bess. Dis die vlootmodel. In die laat 1700s, sê die 1780s rond, was hierdie een kort geweer. Die vlootmodel is omtrent een voet korter
so die soldate op die dek van die skepe makliker kan beweeg met die gewere. Die infanterie het gewere gehad met 'n loop soos hierdie. Daar kan jy nou die verskil sien. Hierdie is dieselfde era, dieselfde tipe tegnologie. En ook hierdie het nie groewe nie. Die groewe in die loop was het eers later gekom. Hierdie is ook nie 'n korrel soos wat jy sou dink nie. Dis eintlik 'n bajonethak. Jou bajonet hak vas aan daai pen. So om met hom te skiet, ek sal 'n kudu op nie verder as 20 meter nie met hom ander. Hy is nie baie akkuraat nie, hy sien gebrek aan groewe en wens hy gebrek aan 'n korrel. So jy visualiseer maar die ronding van die loop op die kudu se blad, maar jy moet nie naby wees. Jy kan hom ook met haal laai dan jy voelsjag met hom. Typies ook 'n vuurklip. Wat ek fascinerend vind van die Brown Bess is dat dit was die amptelike wapen van die Britse weermag van ek dink 1776 tot 1842. Toe hulle die Patton Enfield. Ja, die Patton 42 was maar die Brown Bess met 'n doppieslot. O ja. Nou, sien, die MC moet eindelijk die lesing gee. Hier is een Martini Henry. Gemaakt door die firma Wesley Richards. En jy kan sien, hier staan made specially for the ZAR. ZAR is Afrikaanse Republiek. So, hy is gemaakt in Engeland net voor die Engels en die boere reg kwaad geraak het van mekaar. Die Engelse was net wel lustig as die boere wat kwaad was. Die Engelse was net lust om geld te maak. Hy laai met een gewone, een moderne type patroon, wat bestaan uit 'n dop en 'n slagtop, kruit binnen en 'n koelvoer. Maar as 'n enkel skoot, so die patroon word hier ingestoot, aksie word toegemaak en dan kan hy vuur. Hier is 'n karabijn, so hy is, jy kan hom makkelijk in 'n saalsak sit en terwyl jy op die perd sit uit die saalsak uittrek met hierdie langer gewere sou jy van die perd afval as jy dit probeer. Wat is die betekenis van die woord karabijn? Karabijn is 'n kort geweer, dis 'n loop, die definisie is 'n loop wat korter is as 18 duim. So baie in die moderne tyd is onkundige mense dink karabijn beteken dit is soos 'n submachinegeweer, 'n handkarabijn waarmee jy mense in die straat afmaai en dis hoegenaamd nie die betekenis van 'n karabijn. Ek kyk dit is met kavalerie ontwerp. Korter, ja. Die kavalerie is gewoon korter geweer as die infanterie gedra. Ja, dis wat die karabijns gedra het. Gekry het. Is nog 'n dopie voor my. ek kyk net na die man wat praat met geïdentifiseer word. MC. Jo. Hier is nog 'n voorlaaier, is dit, ek ken hom nie baie goed nie, lyk vir my soos, wacht een beetje, is een voorlaaier al geweer. Hy het een gladde loop, en hy het nie een gladde loop, omdat die technologie vir groewe nog nie bestaan het daai tyd nie. Die groef technologie het bestaan, maar hy is doelgemaak as een hal geweer. Dus ek kom in die groewe het nie, hy is baie nabij in 'n 12 boor, as ek kom so kyk. Dan is hierdie, hier is hy bees kruithoring, dan sien hy die historische enthousiaste gemaakt het. Nog een klipslot, dit is nog een Bobbejaan bout, hy is soortgelijk aan daai en een bietjie korter loop. Drink soos my Brown Bess. Die verskil tussen die musket wat die Britse infanterie gebruik het en die Bobbejaan bout is die grensboere en die voortrekkers het geweersmede opdrag gegee om 'n visier op te sit in 'n korrel. Want hulle het nie net die gewere vir oorlog gebruik nie, hulle het gebruik om te jag. So hy moes kom beter korrel en dan het hulle partykeer daai vlamgat groter geboor.
Is daar nog verschillen MC tussen een Bobbejaan bout en een Brown Bass? Ja, dit maar afhang van wat hulle kon bekostig. Mm. Kijk, daar is baie van die voortrekkers, nie allemaal kon een boota bekostig nie, dit is die top end van die wapens gewees. Een boota was een geweersmid in kalkstof. Ja, en hy het mooi en goeie gewere gemaakt. Kijk, die gewere het meestal maar uit Engelse parte gemaakt wat hulle ingevoer het, en dan hulle plaaslike vryslawe gebruik om die houtwerk te doen, het stink uit koolwurge te maak. Maar die gemiddelde ou kon nie so geweer koop nie, was te duur gewees. Hulle het gewoonlik ook reg uit groewe gehad om die vuil goed van die kruit op te neem. O ja. Maar die baie van die, jy sal baie keer miskien een goeie gewere boota gehad het, of een Lewiek, of een Oortman, een Hollandse maak, of even daar, en dan jou tweede en jou derde gewees, of nou een Brand Bass gewees het, of een ou Shalwell, wat die vraag in die Bataafse tydperk, so van hulle, bijvoorbeeld, daar is een Shalwell in Bloemfontein Museum, wat by die slag van Vegkop gebruik is. Shalwell. Dis maar die Franse weergawe van die Brand Bass, ja, die Franse militaire masket. Ek sê Batavia, dit is in die ooste, dit was die Hollandse empire in die ooste. Ja, wel, kyk, die Kaap was ook ons onder die Bataafse regering opgesluit gewees. Ja. Die tyd toe Napoleon Holland beheer het, Batavia was eintlik maar model of a Frans geïnspireerde weergawe van Holland gewees. O, ja. En die Kaap was toe, kijk, Engels was die eerste keer in 1795, toe het hulle weer pad gevat, toe word die Bataafse Republiek. Die Kaap. Ja, toe is die Kaap weer Holland. Toe was hy net vir 10 jaar lang of 9 jaar lang Batavia, toe kom Engelse terug. Toe vat hulle weer die Kaap. Ja. So die Shalwells kom waarschijnlik uit die tydperk waar die Franse hier bewind was. Maar hulle is nie noodwendig in Batavia gemaakt. nee, hulle is in Frankrijk gemaakt. O ja. Dan nog iets daar so wat. Sint Etienne. Hierdie is nog een Martini Henry. Die Martini Henry was 'n enorme technologische sprong na die voorlaaiers af, na agterlaaiers. Daar was voor dit was die Snyder. Maar die Martini Henry was die eerste agterlaaier wat die patroon doelgemaak is vir 'n agterlaaier. Voordat die Snyder was eintlik omskepte voorlaaiers wat hulle in agterlaaiers omskep het. En hy het eindelijk sy debuut militair gemaakt met die Anglo-Zulu oorlog, die slagte van die Isandlwana en Rokesdrift in die geskiedenis bekend is. Hier is een Pedersoli .72 dubbelloop voorlaaier, is een zwaar voorlaaier, een groot kaliber, en wat gerieflik is die dubbele loop, so as jy een fout maak met die eerste loop, dan jy nog een kans. Alles die buffeldalk storm. Dit is een baie lekker voorlaaier hierdie. Maar die geweer wat jy moet sien is die Wesley Richards Monkey Tail. En is hy hier? Hy het vir oggend die vlakvark geskiet. Op die wakus daar nie, in die waag. Daar is ons al. Daar is hy. Op die wakus. Ek gaan die geweer bring, asblief. Dan moet jy ou oor die disselboom klim. Solank jy nie oor die lijn trap nie is al. Dankie. Waar is van sy patrone? En hy tas is daar afgevoel. Dit is die Wesley Richard Monkey Tail. En dit is nou hierdie aksie. Kan ons net so'n bykie uit die son uitstaan, dat die contrast nie te. Is die dankie Matt. Max. Skies dat? Ek is Mac. Matt. Hy is Max. Mac. Max. Mes! Maxwell. Max, excuse me. Dit is dan die, hierdie aksie lyk soos een aapse stert of een monkey tail, is waar die naam vandaan kom. En anders is het, baie mense glo dat die boere in die eerste vryheidsoorlog hoofsaaklik met Martini Henrys geveg het. En dis nie waar nie, hy het meestal met hierdie monkey tails geveg. Die teenpartij, die Engelse, was bewapen met Martini Henrys. Mevrou President Stein het interessante story vertel, dat sy was daar gewees net na die slag, een paar weke na dit, en sy sê die berg het vol blauw papierkies gewaai, want die patrone was, elkeen was individueel in een papierkie toegedraai gewees ook, om waterdicht te hou, so hulle het die papierkie afgeskeer en dan die patroon gelaai en dan die papierkie het weggewaai, so die hele kop het so vol van die blauw papierkies gewaai. My berg. Dit is een papierpatroon, hy het nie een koperdop soos wat ons vandag ken nie, die koel is voor, en die koel het bye was in sy groewe wat hom smeer en dan sommer help die papier bykie vastplak
En binnen in die buis van die papier sit die kruid en achter sit die pluisie. En dan laai jy hom van achter af, jy stoot hom in en dan maak jy die aapster toe. Hy sommer spuit skiet ook, wil jy dat? Kan sien hoe skiet hoe die rook nog? Ek sal skoot met die slagtoppies skiet. Maar ek het nou nie van hierdie grote slagtoppies nie. Jy hoef my ene keer asjeblief, man. Max. Ek wil net daai doppie hou asjeblief. Som nou soek. Daar is hy by jou terug. Daar is hy af ondertoe. Sien jy hom, hè? Daar by jou gaan regheid af ondertoe. By jou vinger, daar is hy by jou vinger. Daar is hy pas so. Daar is jou trofee. Dankie. So dan sit jy die slagdoppie op nadat jy die papierpatroon ingesit het. En ek gaan nou 'n drooskoot vuur, as jy's nou nie 'n patroon in nie. So dan gaan die vonk deur na die papier, hy brand deur die papier en die skoot gaan af. Nou die interessante ding is dat die boere baie gehou het van hierdie gewere as hy vou geskiet is en jy in vol roete is en jy sukkel om die patrone in te kry. Dan los jy die papierpatrone en dan gooi jy kruit van vooraf soos 'n gewone voorlaaier en jy stoot jou koe in en jy sit 'n slagdoppie op en jy skiet. So jy kan hom beide as 'n agterlaaier en as 'n voorlaaier gebruik het. En dis blykbaar wat ook by Majuba gebeur het. Hierdie is nie 'n replika nie, dis 'n egte Wesley Richard. So wanneer gaan dit hy moet met die patroon skiet? Ja, net kyk hoe lyk 'n swart kruid. Nee, dis die rook wat op 'n groot. Ek kan dit maar net so wel doen. Ja, dan sien ou daarom die rook en ou verstaan waaroor gaan swart kruid. Die Bobbianok skiet, hy's ook nog gelaai. Ja, ons is 'n swaar op slagdoppies. Dit is al die derde ene. Die voorreg mag jy om met hierdie Wesley Richard te skiet. Asseblief. Dankie kan. Soek jy iemand wat die voorreg gaan hê om 'n teiken te wees? Ja, ek sal maar soms in die algemene suidelike rigting gooi. Ek gaan nou nie van hedendaagse tegnologie gebruik maak en voor staan en dan 'n stadige aksie wys soos die projektiewe aankom nie. So, om net weer deur te gaan hier, stoot ek hier papierpatroon in. Ek maak die aapster toe. Goed, mense, hier gaan 'n bietjie raas. Dan sit die slagtoppie op. Fyn vat, hoor. Mis die toilet. Okay. Nog 'n toppie. Drooskoot. Is dit nou weer dan gebeur? Nee, hy het net nie afgegaan nie. Die vonk het nie deurgegaan nie. Moet 'n mens nie die gaatjie oopmaak. Hy's dalk al 'n bietjie vou. Mag nie gooi maar net nog eenetjie. Party van daai doppies. Dis maar die vreugde van voorlaaiers. Daar het een Engelsman weggekom. Dit was nou 'n kudu bal. Ja. Wow. Hy het afgegaan. Skop hy, skop hy.